Handelinge 26 verse 24 tot 29. Paulus is besig om homself te verdedig voor koning Agrippa en die Joodse leiers. En dit gaan nie altyd so goed nie, want hulle wil nie regtig na hom luister nie. Maar dit is aangrypend dat hy op 'n stadium vir direk die koning Agrippa aanspreek en vir hom wys op die profete en die voorspelling van die Messias. En dan sê koning Agrippa die volgende vir hom: Jy dink seker jy kan my sommer gou-gou 'n Christen maak. En dan sê Paulus, of dit nou gou-gou gebeur of langer duur, ek bid God dat nie net u nie, maar almal wat vandag na my luister, sal word wat ek is. En dan so 'n bietjie tong in die kies, so 'n bietjie sarkasties, natuurlik net sonder hierdie boeie. En dis wat ons hierdie week gaan bid. Ons gaan bid dat almal met wie ons praat, ons gaan by die Here pleit dat almal met wie ons praat, gou-gou of binnekort, of maak nie saak wanneer nie, maar dat God hulle sal red, dat die Here hulle sal red uit hulle omstandighede, uit hulle plek van rebellie, uit hulle sonde, sodat God hulle in 'n plek kan plaas waar hulle in verhouding met God kan leef. Kom ons bring die mense rondom ons na God toe vandag. En kom ons vertrou dat wanneer ons deel, dit net so sal wees soos met Paulus. Baie mense sê vir my, nee, ek hoor wat jy sê oor Jesus, maar ek stel nie nou belang nie. Maar ek weet, as hy eers gehoor het, is die saadjie geplant. En dan sal God dit laat groei wanneer die tyd reg is.